Goeiemiddag, welkom by Vaalspuit. Ons het pas klaar gemaak met die Ile de France veiling, die Jacaranda veiling, en het was warm. Hier het ooie verkoop vir goeie prijse, en die mens kan sien, dit is nie net prijse wat kom na te min dier in die markes nie, maar is omdat die mense weet wat hulle hier koop. Maar kom ons praat met die verkopers en hoor bietjie hulle gevoel, en dan ook hoe hulle voel oor hulle veiling en die pad vorentoe. Mense, baie geluk, ek dink is 'n goeie veiling gewees. Ek gaan maar so ver op my verre linkerkant begin. Corneille, as jy kyk na hoe die veiling geloop het, wat julle verwagtinge was, is jy gelukkig? Kom ons begin daar. Ja, ek dink ons het 'n boverwagtende veiling gehad en ek dink ons diere het hulle man gestaan. Ek dink hulle het goed gedoen vir hulle self en ek dink ek weet nie van makelaars kant af, maar ek is baie tevrede. Ek dink die kopers kan ook tevrede voel oor die diere wat hulle gekry het. Ek dink die diere is van top gehalte gewees, is my opinie kort. Die vroulike diere het ongelooflik goed verkoop. Het sy so klein bietjie raak, so bietjie in die begin bietjie stadig weggetrek, maar hier in die einde toe kry niemand meer kans om te koop nie. Dit is regtig vir al baie baie goed gegaan. As jy dit moet toeskryf, waarin gaan dit, sal jy sê, maak, wat is die rede hiervoor? Ja, Tinus, ek dink, weet jy, rarig die genetica wat ons nou maar heel tyd vir julle, weet, opgedis het in die advertentieveld toch voorgehou het gemaak dat die kopers kom vir die diere. En soos jy opreg opgemerk het, dit is bietjie styf in die begin, die kopers het mekaar maar uitgevoel en ons tene wees getoets, maar ja, die veiling was warm dwarsdeur gewees en die prijse, weet, was baie constant gewees vir die kwaliteit wat aangebied is. Ja. Flip, we gaan juist een beetje in die commerciële kant gooien. Die commerciële dier het ongelooflijk goed verkoop. Dit is moeiliker om een commerciële dier te verkoop in termen van hoe hulle lyk en hulle cijfers. Wat sal jy sê is die, waarom is die ouense behoefte om die Ile de France commercieel te begin teel? Ja, ek dink die mark lê in die commerciële dier. So die stoet is eindelijk maar die grondslag vir die commerciële kant. En die commerciële diere is die diere wat die geld inbring. So dis wat jy op die plaas hou. En ek dink daar is 'n toekoms vir die commerciële mark, vooral in die Ile de France. Die Ile de France is nou aan die begin, hy is warm en wat lekker is ons moet die commerciële diere meer maak, want dis waar naartoe ons wil werk en dis waar die mark vir ons wys, waar ons naartoe moet werk. Julle het met groot sukses nou die Ile de France teruggebring in Pretoria in. Julle het groot sukses gehad op julle vorige veiling waar hulle overval klap, waar julle rekordprys gekry het vir 'n ram. Dit lyk of julle as Hageland, as Jan Kort, die ras help vorentoe vat. En ek dink as ek so kyk, is volgende jaar as die mense weet, hier in Pretoria gaan Ile de France wees en Ile de France lyk my gaan 'n Pretoria skaap word. Ja, Tinus, ek dink ons volgende veilingsdatum sal al vanavond bekend wees, so dit sal die derde saterdag wees in Augustus volgende jaar en ons sien uit om weer dieselfde kwaliteit type diere aan te bied en ja, weet jy, om terug te kom by rekordpryse, ons het vandag 2 lotte kommersiële ooitjies verkoop, ongewissel is ooi lammers daai teen R7000 en ek dink nie dit is al in enige ras, weet, dat dit nog nie op een veiling gebeur nie. So weet, ons is baie dankbaar daarvoor, maar dit wys die vertroue wat die kommersiële teeler in die Ile de France het. Ile de France en dan in die verkopers. Ja, verseker. En dis maar hoe mense op pad stap, jy bou naam en bou vertroue. Ja. Mense, baie geluk, het is baie lekker geweest om deel te wees van julle veiling. Hoop ek kan dit weer saam met julle doen. Baie dankie, Tinus, hoor. Goed, hier van Pretoria af, maak seker, jy mis die volgende jaar se Ile de France veiling, jy is 'n ras wat homself besig is om te bewys in Suid-Afrika, en hy gaan nog 'n lang pad stap. Vanuit Pretoria, tot die volgende keer, tot ziens.